Dag Abuti, wat maak julle? Ke lepodisa. Ke morutishi. O, vandag leer ons oor beroepe. Kom ons kyk of julle kan raai wat Abuti is. Morutishi. Ke morutishi. Baie mooi, hy's 'n onderwyser. OK, stop vir 'n sekond. Laat ek vinnig verduidelik. Morutishi beteken onderwyser. En wanneer jy wil sê ek is 'n onderwyser, kan jy net ke vooraan morutishi sit. Ke morutishi. Kan julle raai wat Abuti nou is? Ke moruti. Dis reg, hy's 'n priester of 'n dominee. En wat is Abuti nou? Ke ngaka. Dis reg, hy is 'n dokter. En kan julle raai wat Abuti nou is? Lepodisa. Ke lepodisa. Baie mooi. Hy's 'n polisieman. So, ons het Ngaka, Moruti, Morutishi Morutishi. en Lepodisa. Lepodisa. En nou kan julle hierdie woorde in sinne gebruik. Totsiens Abuti, totsiens julle. Sien julle volgende keer. Jala gabotse.